As hy mense, dit is nou 9:08 en dis daai tyd, tyd vir jou fucking nuus. En welkom by die week van fucking nuus, die enigste plek waar die waarheid so rou is dat jou tong voel soos 'n battery wat lek. Okay, vandag se berigte word weer geborg deur Traffic. Ja, daai kak wat maak dat jy 45 minute lank vir jou eie gedagtes sit en luister. Besef jy is nie eintlik so slim nie. Eers in die nuus. Die waarheid oor Shakira en Savage se ranking thunder. Dit het tot fucking nuus se kennis gekom deur ons bitter betroubare informants wat nie 'n woord Afrikaans of Engels praat nie. Hulle is fluent in die taal wat VDM, Bin Laken en daai crew praat, naamlik kakparatus. Ja, dat eintlik die rolstoelwiele van Amariska verkoop is om die projek te fund. Amariska sê dit was haar eie keuse gewees, maar ons vermoed moontlik dat chloroform op 'n vatdoek convince haar om dit te gedoen het. Shakira en Savage was nie beskikbaar vir kommentaar nie, want ek het nie hulle nommers nie. Jy wel, Shakira kan maar bly wees dat ek nie haar nommer het nie, want ek sou haar al seker 28 keer 'n dag gevra het vir 'n koffiedate. En dan sou ek 'n restraining order teen my gehad het. Nog eene. Nou sit Amariska sonder wiele. Nou het sy twee fris bliksems wat haar heeldag ronddra. Hulle uniform? Ja nee, 'n rooi speedo wat lyk of dit by Knopstores gekoop is en uit die kiddies afdeling uitkom met 'n rooi das om die nek. Hulle was ook nie beskikbaar vir kommentaar nie, want Amariska het hulle glo nodig gehad om ietsie te gaan kyk in die kamer. Dan in die tweede berig vir die dag. Bin Laken wat alweer huil. Nou, Bin Laken sit alweer in huil. Ja, oor laas jaar toe hy unconscious was en nou tans oor sy tronk sty, jy weet, by die government hotel. Ja, saam met 'n moordenaar, 'n rapist en dan nog 'n ou wat al drie van hulle seker maar heroin gedoen het in die hoekie, soos wat hy sê. En hulle dink dat heroin doen 'n personality trait is. Nou, luister Bin Laken, niemand voel jammer vir jou op hierdie stadium nie en gaan nog nooit nie. Jy is soos daai een TikTok filter wat almal haat, maar steeds oral opspring. Jy wou 'n gangster gewees het. Nou sit jy met jou kak tattoos wat jy nie eens het nie, tussen mense wat nie eers weet hoe om 'n lepel te gebruik sonder om iemand te wil steek nie. Nou wil jy geld hê, alweer, sodat jy kan hof toe gaan en ja, weer kan verskyn. Nee, trulvelletjie, jy kry niks nie. Jy is soos load shedding, almal haat jou, maar jy bly net terugkom soos 'n slegte ex. Bin Laken, jy's nie die victim nie, my chom. Jy is 'n walking scam ad. Jy's basically 'n pyramid scheme met pille. Tannie Caroline, derde in die nuus weer vanoggend. Tannie Caroline, die Bybelbossie. Tannie Caroline is weer daar buite en sy preek soos sy 'n saint is. Ja, die vrou gebruik die Bybel soos 'n Spar rewards card. Sy swipe hom elke keer as sy iemand wil scam en sy quote verse wat nie eers bestaan nie. En Jesus het gesê, tik my PayPal. Nee, Tannie Caroline. Caroline is soos hy tannie in die kerk wat altyd sê sy gaan vir jou bid, maar eintlik bedoel sy sy gaan jou by die bure uitlê. Jy is basically die MLM van geloof. Jy gee vir haar 'n rand en sy beloof 100 seëninge. En al wat jy kry is 'n blok op WhatsApp. As God daaroor preek, switch hy seker sy eie wifi af. Nou dit was die fucking nuus gewees. Geborg deur Traffic, ja, daai een ding wat erger is as Bin Laken se gesig op 'n maandagoggend. Onthou, as jy offended voel, fucking goed. Want ons werk hier is klaar gedoen. Dames en here, die weer kan ek nie kry nie, want ek het vergeet van die weer en die traffic, wel daar's karre op die pad. As jy op voet is, bly uit die pad uit, want die kar gaan jou stamp. En dit gaan nie lekker wees nie. Die padongeluksfonds is broke, so sterkte met hom, maar daar is julle nuus vir die dag, mense. Lekker enetjie. Wel, hier kom ons nou met die weer. Vandag se weer word gebring deur Nobody Gives a but jy gaan dit hoor in anyway. Gauteng. Partly cloudy met 'n 100% kans dat Bin Laken se trane die damlevels kan red. Dan het ons 'n Kaapstad volgende. Strong winds. So sterk dat selfs Caroline se wig uit haar kop gaan waai. Ja, 'n bietjie superglue daar gebruik dalk kant hê, dit kan dalk werk. En Durban. Humiditeit. Ja, jy sweet soos Amariska se speedo crew. Ja, na kom kyk gou hierso sessie. Dan het ons vir Bloemfontein. Blykbaar 'n baie goeie dag om jou 308 te laai, want jy gaan jou vrou kan sien weghardloop vir die volgende 3 dae op die vlaktes daarso. Twee buffels met een skoot doodgeskiet, Fontein. Sunny. Lekker sonder 'n wyntjie. Goeie dag vir visvang. Bly net weg van die buffels af. Ja, dan het ons Gauteng weer. Hoekom het ons Gauteng twee keer? O, bliksem. Okay, ja nee, Gauteng twee. Ja nee, blykbaar definitief damlevels gaan gered word daarso met Bin Laken se trane. Oor na die verkeer toe. Borge vir traffic. Ja, daai ding wat wens, jy het chloroform in 'n paddoek gehad. Partykeer vir van die mense wat bestuur, maar hier kom hy nou. N1 Noord. Is stadiger as stadiger as Bin Laken se breinselle. M4 Durban. Meer bottlenecks as Caroline se excuses. En kombuiskaste. Joburg CBD. Taxies ry waar hulle wil, maar dis nie nuus nie, dis kultuur en ons weet dit. Bin Laken se karrierpad. Permanent road closed. Ja, dit was Fokkernuus weer met die weer en met die traffic. En onthou, as jy vandag moeg voel,